Jy kan hom net die kamera beweeg. Kom. Ek ook oor daar. Jy kan die Leeuloop kom. Jy kan dit so lank Slide. Iemand by die braai. Weer die kamera kyk wat by bly nie meer. Hier ding. Iemand by die braai eet sy slaap. En jy doen net die balkies. Hallo. Net om te seker te maak, hulle is ook hier. Koeskop maar respawn. Goed is die 300 raak.